wat ek doen, maar ek maak gebruik van social media of man lots man. Kry 'n boek. Ek kry 'n boek en dan lees. Nee, jy het boeke gekry om te lees. Om te lees, maar ek het opdrag gekry om te maar doen. ek het nog boeke ook wat ek nog moet lees, sien jy? Ja, kry 'n Ek boek. dink ek moet by die werk is 'n goeie plek om te lees. Maar ek wil dit by die huis doen man. Sien jy, dan weet ek en dis hoekom lots ek haat dit om by die huis self te wees, want dan weet ek gaan op die phone wees. Verstaan jy? En ek wil op die phone wees met my. Ik laat wat zij doen, dat jij dit zo strand toe. Ja, Maar ze gaan normally voor content best nou. ja, Zo- skryf, Als je lees. iets schakelen misschien. Met die lees zelf. Ja. Maar ek lees sommige kere, maar ek sien en evens my vriend ook vir my gesê, evens in my vocab kan ek ook agterkom mee, bro. Ek lees baie man. Skryf baie. Verstaan jy? Maar lees is Maar baie lees- belangrik. Maar ek geniet lees meer, so ek verstaan nie hoekom. Ek dink as die phone ding is en dis hoekom Als je jy phone sê, man, als je as phone. ek kom, ek hou van beach loop, ek hou van alleen ding, as ek moet uit die huis uit. Maar nou, wat Van ik... Maar nou, een man lezen op je phone. Is het different? E-books. Nee, ik moet niet over het algemeen. Als ik Soos nou Facebook op of- Facebook of- scroll. As different my bro. As because why as jy lees, maar as jy 'n boek lees, jy fokus op een specific en jy moet jou thing. imagination moet saam met Oh. die So alles moet daai. En op Moet Facebook is 'n heeltemal klomp invul. goedjies, dan is jy happy want is 'n joke, dan Ja. kom dit die presbesigheid, twist die lig met jou, dan is dit so as jy Makes As sense. die dinge Makes is nie, sense. bro. Makes sense. as ek die content creator die my bro net dat ek gaan laat die social ek sal al my socials delete bro. Ek is eerlik met jou bro. Social media is bijna negatief, jong. Bijna consumed. Verskriklik. Dit is my maat. En sommige kere gooi jy jouself ook so diep daarin. Ze leven jou in mensen goed wat je nodig is, man. Hij is met mij nog, man. Leven man goed wat je nodig En is. kyk hier, die mense hou vir jou top. Daai is As crazy. scary bro. Kyk hier, en ek kan soos jou profile self. Verstaan jy? Jou story self. Jou state. As hy persoon vir jou kom Maar sê loer oor dit, jy? dan check jy. Ja. So jy hou eintlik nie eens my Facebook toe, jy hou my liewe dop. Dit is sad. En dan kry jy die mense, dan check jy, oh, jy seker maar net daai ene gesien. Sorry. En dan kom hulle met nog 'n ene bro, die volgende dag of so, dan check jy, ja. Baie intentional, dis hoekom ek vanoggend dit losser gesê, moenie mense maar hide of mute op my stories because why there's too many people wat man dop op verkeerde redes my maat. Verstaan jy? En jy weet is En verkeerd. is was verkeerde redes because why then they make it a subject. Ja. En dan wil hulle ja. vir jou amper soos nie hoekom dan as en as ek is nie lus vir daai nie meer wel. Ja, ik schrijf eigenlijk niet, maar niet als ik het ding opzet, dan moet ik ook vragen van of ik een Yes. topic maken, als ik nu wat terugkom, als ik nu allemaal Mm. een Een lach scam. van, Ja. en jy must even zeggen, wat staan ze, dan moet allemaal in En hulle gaan nou weer. Oh my. And the scariest thing, my bro, en lou nie net jou dinge stoppie, jou status of jou story. Hulle klim tot put in die comments. Ja, ja. Dis hoekom ek die En comments dan lees. en dan vra hulle of jy ook nog van die comments en goed check. Ik zie het dat hij gezegd, ik zie het dat komen dat. Verstaan jy? En dan check jy vir jouself. En als je voor omging, hulle gaan niet om, dus komen doen niet als we hulle bizar en hulle willen liever en wees. jy en jou lewe is en dan wil hulle vir jou, hoe kan ek sê aanvat daaroor, they make it a subject. Hulle Ja. sal opbring nou hierso. Ja. En as jy laat hulle na jou toe sal kom personally en sê, kyk ek sien jy daai opgesit jong hare. Die hele crowd moet hoor. Alle waren met vol van de kant. Nou wil ons wat die lang opbrengen. Ah, ze krijgen Hulle alle. is so uniek. Nee, ze krijgen alle. Ja, my bro. Wij krijgen alle. Maar ja, is seker maar die life we love. Maar wel dat komen op jou gemaakt. Wat is het zo kwaad voor hoe is het? Wat hij persoon gezegd? In Afrikaans. Nee, wat die komen gezegd? Wat een zo'n stilte. Wat se kom dit? Dat Die was dan weer baie. Daar laatste post wat je nou gelezen hebt. Hoor, hij topic wat ons gaat het laatste van die. O, wat sê vrou mense wil net geself pity word. Daai is amper seker in Afrikaans. Zondag. Ons Afrikaanse woord Vader moet maar nie. met daai en wees rere. Want daai is 'n leeblik. Leeblikke maak die meeste geraak. Meeste gereis. The most. Ja, voor ons begin. Disclaimer guys, hè. Ons geef ons opinies. En wat ons dink oor enige topic. En ons sê maar doen ons voel. Ons sê nie, hulle moet sê wat ons sê nie. Ons sê ook nie, hulle moet doen wat ons doen nie. Dat is ons opinie. Dat is hoe ons voel. Nou? So, ons sê nie is waarheid nie. Ons sê nie is factual nie. Dat is met ons opinies. Dat is wat ek denk. En dat is hoe ek voel oor een sekere topic. So, as jy het persoonlijk vat,
is bij jou, lang oorse persoonlijk met jou raken, als men de oorse penis. En dat is waar we erin van maken praat podcast gaan. Yes. Baie belangrijk. So, by dit gesê, ons is by episode 85 van die Vermaak en Praat podcast. Een podcast waar ons julle vermaak en waar ons lekker sang praat. En een podcast in die Weskus waar alles baie lekker is. En waar het ook nog hier reën nie. Dit is die swakste winter. Nee, ek soek Game of Thrones winter. Die winter is pathetisch. Ik denk, ik moet vanavond Game of Thrones dan beginnen kijken. Because wat ik heb mezelf gezegd, ik ga, sorry dat ik je disclaimer mors, maar ik heb voor mezelf gezegd, ik moet Game of Thrones aan vooraf kijken, van is great. En nou noem ze Game of Thrones, so dat is een teken van de Heer. Een teken. Kijk Game of Thrones. Teken guys, nee, maar dit is zwak. Dit is baie swak winter. Swak, die reën wel. Het is koud, maar ik zoek die water. En hulle sê El Nino is op pad. Vir die somer. Ik heb zoiets gezien, ja, wie is El Nino? Het was ook nog namen voor ons. Het is El Nino disasters. El Nano, as ons hy heatwave en hy type waves. Zo, El Nino was alleen, hè? Hulle sê hy is nou op pad. Ek dink, kan jy onthou wat ding is? Oh nee, DJ Nino. Toe hy by julle was, Fernando Torres, sy bijnaam was geweest El Nino altyd. Toe hy by Liverpool was. Torres, ja. Hij is warm. So El Nino is op pad, sê hulle. So ons moet ons recht maken voor een lekker warme winter, somer. So ek sien nog als jy daarna nie, maar ook ek bly by die beach, so ek kan nie klaar nie. Ek stap oor die pad en gaan leek en thee. Maar vandag was een nice dag. Jy het laatst week dinges gehad, wat is jylle favorite seasons? Het is abel gekomen, en ja. En ons praat nou van die season, jy sê jou van een swomer. As ek myne moet ring, nee, ek ga myne ring, dan gaan ek jylle sin vraag. Winter eerste, dan lente, herfst, somer. Hy is hoe ek kom sal dinges. Because why, hoekom ek sê lente toe hier, because is nog steeds koud en is warm. As nou lekker warm, maar later gaat het beetje koud raak, kan het zelfs aan trek. Dus ik kom uit met toe is. En dan was nou herfst en dan zomer. Nee, mijne is ook similar to jou. Is my seker season wat change. Ek sal ook sê winter eerste my bro. Lots of opportunity out there. Verstaan jy? En dan back in the day was lente actually eerste, maar nou is hy tweede. En dat is my birthday month. Eindelijk season. En as herfst gaan ek laatste sit, somer gaan ek maar derde. Want is bietjie warm en so. Herfst weet ek nooit wanneer is hy so. Nee, herfst is somer en winter. Verstaan jy so? Ons vat nie om kop toe nie. Ons vat nie om kop toe nie. Elke seisoen het 'n purpose. Onder herfst, ne? As waar die blare afval. Soos baie negatief. Soos onder winter, winter maak jy gewoon nat. Alle gewoon planten verlep nou en nou val die blare. Maar so hartseer tyd van die jaar. Ja. Dis hartseer, dit is prepping for new things. Het is actually hartseer seisoen as jy dink aan. Want as ek dink winter sal miskien die hartseer seisoen is. Winter maak alles nat, winter alles groen winter. Winter is waar dinge baie groen is. En as jy kyk lente, eintlik herfst is baie stil op evens. Nee, lente kom die bloemetjies uit. Maar winter is dan die gras is hoog van hy bly nat kry van bly van die water is volop. Ja. En jou nou? Ek is 'n summer girl, so summer sal always vir my altyd eerste. Toe weer? Dan moet ek sê herfst. En dan winter. Derde is lente. Maar laaste lente. Summer is nou al so overrated, my maat. Overrated is. Nee, hulle is twee negatiewe siele. Sweet heeltyd. Jy moet altyd uitgee aan mekaar koel dan ijscream vir die kinders. Peace toe gaan gee. Die sommige is 'n papiesigheid. Is overrated. Wow. Dan die kon aansit met die gita af. As ons eendag biljonairs is, dan maak ons die overseas mense wat chase net summers oral die hele weer. Ons chase winters, my bro. As dit die somer is, as pat ons Engeland. Ek gou Amerika toe nou. Ja, guys. So, welkom by die Vermaak en Praat podcast, ne? Aan my ver linkerkant, julle sal sien daar so, hy is in die skag met Mr. T-shirt, ne? Van Mr. T-shirt. Mr. Ekte radio presenter. Alle goed aan een as hy daai, né? Julian sê op guys, welkom by Jules. Thanks my man. En dan in die model
Meneer Roy Lapis. So subtle. So sagal. Full so sagal. Ano yung maral so sagal? Roy Lapis so sir. Sy is ook, nee, julle sal wel baie deze sien op die rugbyveld, nee. Sy het 'n nuwe liefde ontwikkel. So as julle wat sien, we gaan nog wat talikie kry. Ja. Maar waarom is ek al 4 te van try want sy het hier span is, sy het nog kies span. Maar ja, nee. So julle gaan wel baie op die veld sien, sy is nou 'n rugby lover. Ne? Wow. So yes, mas Eve, welkom by die Die Vermaak en Praat liefhebber podcast. van rugby. Gee ons 'n word op die podcast, man, asseblief. Want ek nou baie gesukkel met die sound. Die duivel wil ons beroof het. Yes. So asseblief. Ja, en die is so gepas. Hebrews 13 verse 5. Keep your lives free from the love of money and be content with what you have, because God has said, never will I leave you, never will I forsake you. So ja, het is nou net 'n gentle reminder. Hy vir ons. sal nooit verlaat, ja. Ja, Soms voel het so, maar hy sal nooit verlaat. true. Van die storm op baie, dan sien hy nee, maar hy wil al die paragrafs. Net so. So hy is 'n baie mooi, bemoedigende skrif op hierdie mooi Sondag. Wat jy wat daar toe na sien, was iets baie te leer gestel. ek het bietjie laat geslaap, man. Guys, hoe slaap julle? Hoe is julle algemene slaappitten? As jy op die kooi kom en weg, of as jy op je phone scroller en dan slaap, of as jy is uit as jy op die kooi speel, so sê, mas Jo, en vat hulle middag slaap is. Ek wil wat nie is dit? ek wil nie meer middagslaapies vat nie, want dan kan ek nie die aanslaap in my bro. En ek wil ook nie ek vermy om so te sê my bed, want once ek daar op lê dan gou ek. So dat is weg. So ja, soos nou die laaste maand of 2 slaap ek nou al hier voor 9. Nice. As ja, He's very fortunate. En dan slaap ek evens tot die 6 uur my bro. En ek moet mos nog gaan werk. Maar as ek die alarm sit, dan sal ek nog slaap tot seker so 8 o'clock, 9 o'clock my bro. Ja. As seker maar met mense body moeg is, ek is eintlik dankbaar want dan kry ek lekker slaap. En sommige kere dan kan ek glad nie slaap nie. Soos niks. Soos niks. En jy mas My man. hoe slaap jy? Jong, my slaap pattern is like, die hebben mekaar deesdae. Maar ek try om 10 o'clock of Uit te van kat. na, ja, en van de wijze af te komen. As daar Dat my remedies nou. brein kan shut down. Want mense sê drink warme melk as jy sukkel om te Of slaap. tel hè? skape. Ek het, Allee ek en ek tel ek skape, maar ek visualize as 'n plaas eers met 'n klomp skape, as ek net 'n skaap. in 'n hoek staan. Right een, daar seker maar nog 'n ene agter die skew. Ik heb nog geen terrein, maar ik weet al als je mijn skape tel. Je hebt me zo getel, hoe werkt het? ek het nog nooit skape getel. Ek drink thee of ek maak vir my warm melk met cinnamon in. Maar je zou zeggen, die phone is je gehoord te streksen. Dat is ook niet kan Deesdae, slapen. ja, deesdae, dit was nooit die. Hoe kan man die eens daar? Ek weet nie. Maar ja, gaan niet. Was er mee go there? No, Kan nie eet, kan nie slaap nie. As ek tog sien, lots. Bly op die phone, smile met die phone. Wat kan daar die wees? Wat is some Kijk, als gewoon op zich goed achter te komen. verstaan nie? Maar zo is het niet shellen, nee. Bij op je phone, ja. Dit is dieselfde nie. Bij op je phone. Bij op je phone. interessant. Ja, interessant. Interessant. Alright. Een volgende ijsbreker. Yes. Ijsbreker. Voor jullie tweetjes. Nog eens een ijsbreek. Yo. Ijsbreker. Die woord is... Wauw, oké. Wauw, Ik weet, oké. jullie twee is bij je goede actors, ne? Wauw, Wauw, oké. oké, ne? Zo, ik zoek 4 expressions. De eerste een keer aan mis. Dan de eerste ronde het praat, dus eerste gaan, tweede ronde gaan jij. Eerste gaan. Onthou die 2 woorden. Wauw, Wow, oké. okay. Zo, de eerste een wat ik wil lees, als een poort of expression van wauw, oké. Wow. Okay. Maar dit sowieso kan jy jou eie goed by eet. Is het echt? Oké. Praat zo, gaan we eens in. Support of? I'm good. Nee, liek. Ik kreeg dus wel flashback van hij bij die game shame. Oh, dat was een poten. Alright. Wauw. Ja. I'm here as hierdie woord gewees het. As Wauw, mas i. Wauw, oké. Wauw, oké. En ek I'm here. Alright, ons ga je
Tijdens de ronde kan ik wel Brad Jules geven. Alright. Die tweede Nicky. Nog steeds, wow, oké. Maar, disappointed. Wow. Zijn we de eerste kant? Oké. Hij is goed, hij Toen Jay zei, als we eerst gaan, oké. Hij is goed. Jay's disgusted in me. Like totally. Like wow, okay. Ja. Oké. Daar kan ik het droog Hij is aan naaien, subtle. Ja. Disappointment, yes. Schiet voor jou. Ik ga het lagen, ik ga die punt van. Ja. Alright. Nummer 3. Brad Jules. Oké, we gaan er wel eens één die een keer geven. Sarcastisch. Wat van mij? Hij is misschien- Wow, okay. Like, Daar kijk je, ik zeg, daar past bij jou. Als jij daar. Wow. Ik ga het eens trein, giet va. Lotsa, giet va. Jay erom geëet. De laatste een keer. Oké, maar één, twee, Brad Jules 1. Laatste een keer. Brad Jules aan de eerste. Flirty. Los, je goed. Ik kan niet. Niet wetend. Ja, ik wil zeggen. Joh, hij is straf, Ja, nee? Omdat niet hij twee wetend. woorden en is Als een iemand zou hier flirt. misschien paraden en je lijkt die persoon en nou zit die persoon iets nou, maar dan zeg je, well, oké. like, wow, okay. Los die. Massie, Jay Vin. Was ie? Well, oké. Ik het klaar. Is er het doen? Oké. Maar als er was een flirt in. Oh my word, ik kan nog mee. Wow, okay. Aitsa. Ja, nee, wat? Ja, Jay het. Alright. Trein. Daar is gaan, mas ie daar rond ongeveer. De laatste een keer. Oh, oké. Happy. Oh, oké. Woo. Oh, okay. So Jay's nog happy. Hij is flirty, hij. Of was het flirty? Hij is een flirty, dat is Hij het is net. een flirty, ja. Hij is een flirty, hij Hij is is een flirty, ja. Hi, bo. Maar dat doet vrij rond. Oh, oké. Disappointed. Ik doe dit eigenlijk klaar doen. Ja. Wow, oké. Ja, Oh, ik okay. is zo no en die okays. Oké. Hij is een dreigement, hij. Jules? Oh, oké. Maar I see. Ja. Hij is maar zo... Ik heb hem zelf gevoeld, ja. Kwaad, oké. Was door een keer. De laatste een keer. Sok. Ik zoek sok. Wie in die loods mee, bro? En nou Yes. wat ons die exercise doen, nou begin je besef die type levels van sarcasme en die type levels van disappointment. There's levels to it, my bro. Verstaan je? En sommige keren is jy sag en sommige keren is jy face it. Zo, jongens. Het is nog eens een tough exercise, ne? Because soms als één woord kan... There's many ways om het te express. Ja. Zo de laatste een keer. Sok. Misschien. Oh, oké. Oké. Als je flirt nou heel dag hier. Wat gaat aan met ons co-host? Wel, lots. Wat gaat aan met ons Flirt co-host? nou heel dag met al die woorden hier. Misschien, met z'n groot is ons naar beneden werk nou. Alsjeblieft, kom nou uit daar. Ik kan niet. Joyce, dit is jou en ik. Ons co-host die niet maar dus. Hoe zullen ze is? En de andere tijd. Die is Dit is niet aan het tijd. No. A shocking in de shocking, laatste en ik shocking. Oh, Oké. oh. Nee, lots. Ik voel me, man. Hij is bij de shocking geweest. Nee. Maar oké. Yo, is het rare van. Eerlijk met jou, dat is mijn maat. Hij is fijn. De ijsbrekers daar. Het is een tafel exercise. Het is een goede exercise. Goede exercise. Ik zie dat een lekker trend op TikTok. Je zag hoe die trains. Ik heb nog die train gezien niet. Wat kijk je op TikTok? Het is een goede exercise. Weet je, ik is erg meer zo, maar TikTok. die tijd nou meer. Hoeveel hoor je skieren dansen op TikTok? Die moves zelf. Ik dacht, skieren is voorbij. Ik denk echt nou. Die mensen skieren nog. Die goed mensen. Ik ga zo snel het posten. Die goed mensen Een mee. keer ook, ja.
Nou, hoe sak hulle? Het jy getrail? Of is ook eerlijk, misschien in die kamer. No, Is ek het sê, nee. Ek like my eie goed doen, so nee. Nee, maar als je die moesje jou skier move, wat je hem zo kruis bijna aan. Skier hem. Weet je hem? Soos David Ember gedoen het, wat jy so af. Ah. Weet je al? No. Op je eie misschien. Daai lyk bietjie baie complicated. Oké. It is complicated. Seker maar vir ons wat dit die ouer is, sien jy. Want ek het ook al getraai, ek kan dit nou nog nie reg kry nie. Ek sien nie die punt van dit anyways nie. Jy moet regtig very good active is. As amper soos daai Maar die dansies. sak. Ja, ek wil ook al gesê, dis amper daai dansies van Becky net hy sak, mama sak. Staan op, mama staan op. Verstaan jy, maar Ek staan op. kan mamma nie opstaan nie. Jou knieë kan dit jou nie. Maar hoeveel je oor die skier challenge? Hoe je van die dans? Ek is nie into challenges regtig hier. So, die bietjie wat ek gesien het van skeer, nee. Kan ik het wat op Daai bas? dance is supposed to be art, man. Wat sê ons nou eintlik daar? Wat is die boodskap? Is dat op zijn aard? Moet daar boodskap wees? Daar's altyd 'n message in dance en in music. True though. So, But in elke dans, ek meen maar as die mense sokkie in die jol, is ook you know, is daar 'n message daarin. Die boodschap is je moet skier. Hy is die boodskap, jy skier jou Wat knieë skier klaar. Jouw wat skeer benen. jy? Jouw knieën. Jouw oren worden skier je. Staan jy? Maar die kruis Want on. is kruis. Maar als je niet gaat, dan open nou. Super. Is dit? Zo je een keer ook, ja. Ik denk dat mensen meer negatief bij je een keer. No, hoe doen jy daai? Dan moet jy Oh ja, ek sal sien hoekom hulle negatief op het. Yes, maar allemaal mensen kan maar die kinderen is nooit gemakkelijk, joh. Presies ja. Nee, Nou die wat jy dit kinders is noem, ja. oor hierdie trends. Jessie, hulle ken die trends so gou. Ja. Dus je vertel een keer ons. Je moest nog gisteren een keer bij verjaardag geweest. Hoe was het geweest? Eerste keer op je verjaardag. Hoe was die vibe? Pak een Okay, keer in die uit, man. begin, soos ek was so invisible to the whole nation die. Die Hoes? mense is oor die man. Lots kyk, ons moet Weet hierdie jy? conversation hê, my man. Oké. Regtig waar, ons moet hierdie Ek sit om conversation my hê. daar mooi. Do you want to have this conversation? Filtered or unfiltered. Choose Jama. Wat is er op je? Ons kan het. Nee, sy gaan nou daarin. So talk Jama eers dan Nee, maybe. Het was, okay, in die begin was het like, okay, ek is hier in die wind. Let's do this. Maar dit was something out of my comfort zone. So, ek het het geniet. Like, soos jy in die game gaan het is regtig 'n vibe geweest. Ek moet sê, het was baie interessant. En die comments wat daar uitgekom het en hoe die mense skreeu, die mense is veel passionate. Hij is klapper op jij. Yes. Hij is klapper op je. Van jong tot die ouer gardes, hulle ingeleef daar op by veld. Maar hoe was het nog? Wist je nou inkomen die verjaardag allemaal is op en af. Je gaat naar de steen toe. Tussen de mensen. Ek kan nie eens by die steen opgeklim het. Toen daar zit en je ziet nou rond en met wat je aan gaan. Het is nie so bad. Ek dink mense het baie of ek het my eie perception van games gehad. So nou het ek het self experience. En jy sien ook hoe niet, ons het gepraat van social development. That is part of social development. Ja. But ek dink die social developers mis. Verstaan jy? Because they don't see the social development. En as hulle baie ernstig is oor develop. Verstaan jy? Because why? It's part of social development. The community still belang in social development, maar hulle still belang net aan hy. And there you can. But did you know, hierso is ook ander goede wat ook, you know, die nation develop. Maar die hele ding is so, ek is actually blij jy was daar. Nee, het was baie interessant. En die teams, my evaluering by Langebaan, ek vra die hele tyd vir hom, wat is die gameplan, waar is die gameplan, die ouens praat met mekaar, wat die hel, later, dus ek ook hier reg, ek is soos een outsider, so I don't know what is happening, ek net my observasie, vir die tyd. En van wie die aan zijn pola toen hij was? Niemand, ek was nie daar. Maar toe sit ons mis door. Kyk, ons, het was nie koud, man. Nee, het was soos die buitekant lots. Ja. Maar as jy
daar gekom het dan of iewers voor jy daar gekom het weet jy mos nou Saldanha se stadium gaan koud wees want die son skyn nie dan die son skyn aan die regkant van die stadium sien jy. So ek vir haar sê alright kom ons gaan sit hier daar nie want dit gaan koud wees en jy weet mos hoe's ons kollega. Sien jy soos jy try maar hy goedjies maar minder maak en toe gaan sit ons mos nou aan hy kant maar ek dink dit is die Legends se city my bro so paviljoen ken ek sit die weer daar nie bra. So daar. Wait bro check body jy sê easy hulle gaan jou counter met iets en jy gaat verloor. Verstaan jy so maar alles soos mos hier Maar is het was interessant. Maar toe julle nou sa toe ken hulle julle toe mos nou. Toe laat kom. ja nee nie net vir my nie en dis hoekom ek sê you want to have that conversation. Let's have the conversation, Let's brother have the Jules. conversation. Let's have this conversation. Kijk me maat, nee. Ik zeg hier over jou lots. Of course, because I'm part of that culture also. Verstaan je? En ik zit mezelf ook daar. So het gaan makkelijker wees voor mensen om te zien, oh, hier is Jay, want je vat voor ons aan elkaar. En oké, ons zien jou goed zo en zo. Yes, they know and recognize you also, but they're not closely familiar. As wat hulle familiar is met my nie. En sommige kere los my bro. Onthou, as jy 'n persoon se gesig aan mekaar sien live so, dit raak al jy kan net so kyk as jy as hy. Verstaan jy? Mense sien jou sien aan mekaar op die dinge se pad as jy jou een keer net so kyk, but as jy conscious that it's you. Ja. Verstaan jy? En dan sal mense verby skip en dinges en dis wat sy nie wil verstaan nie, dan glo sy die mense acknowledge haar nie, hulle sien aan die raakie en dis die waarheid. Ek sê waarheid dinge is aan my maat. Wow. Verstaan jy? So dis maar hoe dit dinge is you know? Ja. Ja, soms dat mense weer as hulle as hy net sê As daai nie sê nie. Ja. En ek dink dis wat gebeur op die oomblik. Dan sal hulle gaan soos daai ook gister Koos Strauss, né? Van Saldanha. Toe vra hy vir my. En hoe gaan dit met die Why did he ask that? Because he's so much size met jou. Precies. Verstaan jy wat ek sê? Gemakkelijker met my because why we have that relationship. Ek hoor jou, ja. As wat julle twee so 'n relationship het, om makkeliker. En ek ken Ja, maar ek jou. ken mos nou nie die mense Are nie. you approachable? Are you not? I'm not Verstaan jy? approachable. So Don't approach me. it takes time, man. En die You know? kinders is baie oral. Jong, die kinders is om hier, ek is hier, like, hier boor my, kom pas selfies, ek is like, okay, wow. Mis u skel die kinders. Ek het hierdie kinders geskel, dit Moet was ek so, vir julle. Hy so maar het was sweet. maar ja, she's a handful. Mas Mis u is ek laat glo. handful, my maat. Ek laat glo jong. Handful, bro. Ek laat glo. Handful, ja. Jy moet op baby op 4 meester is, jy moet hier stres langs jou. Hoe kan loop sy wel by my? Ek kon groet sy nie. Bestaan ek so. Vir jou. Ja, nie van my. Mr. T. Mas Mr. T, I know, I was luister, joking. dis ja ding. Mr. T kom maar aan, die by is mal oor Mr. T. Verstaan jy? Rerig, Hulle is maar oor Mr. T. nee, jo, hulle is. En nou kom Mr. T daar aan. Sien hulle ding. Ek en Mr. T we have a relationship, so is makkeliker to spot the face and the hair. Verstaan jy? En nou kom Mr. T by ons, dus maar Mr. T, nou klaar, Mr. T is nou by, bla bla. Nou sien jy maar toe, hy omdraai en kyk. Oh, Miss E, ding is, boom. Toe is die gesels daar, because nou besef hy, wie Yes, se yes, die. yes. En toe sit hy toch maar langs jou, verstaan jy, soos hy. Ja. Doe daar ook geskel. Nee, Geskel? nee. Geskel lots my man. Hoekom moet ek altyd skel? Ek is swim, peres. Dat ik met me met bagala gaan. Met bagala. But she's a different animal. Miss E. I admire it till a certain point en ek dink ek sal het maybe admire as ek sien waar hoe ver ek kan gaan. Because at face minute, you know what, jy is a strong person, jy weet wat jy soek, jy standards, my maat. Verstaan jy? Ek verstaan het nie because ek het nog heel vrou mense gesien wat so ergens ie. so eer gesien. Zo ergens ie. Ze Voor een zegt, stukje groet. En dan verduidelik sy vir jou in fases hoekom het belangrik is dat jy vir haar moet groet. Verstaan jy? Hoe wordt zijn eerste?
My maat. Skat my kop. Hut jou kop Skat my kop. en kyk daar na die berge, Posberg. Era waar. Julle sê. En dan, Wow. weet jy wat nie, Lots? Ons moes op pimperij nou hierso. En dan sê sy ook nog voor ons op die stadium kom, maar die sê van die, en die mense in die baai, ja, hoe ken draai is, piep, piep, is 5 om as so die mense ken, van, ek weet nie waarvoor sy, ek weet nie waarvoor sy aangaan nie, my maat, verstaan nie? Maar ja, soos ek sê, ek het my het een bykie, ek sal seker maar te verstaan. En ek dink, Jules, jy seker nog nie, of jy seker nou oor dit al, die klom aanlag, en as kom af al buiten plekke. Ek enjoy die mini, to be honest, my maat. En wat ek wil try sê vir haar, soos in die begin, is vir jou nou okay. Is it nice, ja? Ja, maar by einde gaan jy voel, nee, man. En er kom baie van die content creators so baie pakker en uitgeskaf op social media because hy aan voel mense, maar jylle is approachable, jylle kom goed, because die mense is al so... Kijk, as jy dat jy nie wil nie, jy wil graag my maat, nee, maar die energy wat dit uit jou uit train, en is real energy, jy voel het, bra. As jy een ding wat jy net praat en sê, oh, dat is energy wat, maar jy voel het, maar is my te theory, is a practical thing. Jy voel moeg, jy voel maar so, ja, am I really that important? I don't enjoy it as much anymore, my maas, to be really honest. En ek sê nie dat just because ek so aandag nie. Verstaan jy? I really don't enjoy it no more, my maat. Maar vir die kinders, sal ek het doen anytime. As ek enjoy be like this, you know. Maar, ja, man, you know. As een dronk persoon ook, soos, hoe meer ek try die raciaals nou stop, want ek wil nou gauw, ek try goed, hy jou nou heel dit al met sy raciaals. Soos ek nie meer lus jou nie, man. Wat een dronk persoon, soos hy wil heel dit paraat nou. Ek smakel, sê nee, my broer gaan nou gauw. Ja, nee, sê ek, kom jy met nog nieuwe raciaals. Ek denk, yo, ek wil gaan, man, sy het aan mekaar raciaals. Ja. Jo. Hy sê as een dronk persoon is. Maar, we signed up for this. Yes, Ek meen maar het Robinhoekie of Jadra sê, daar in weekies by, we signed up for this. Ek verstaan jy, so, Can I be like that? het kom maar met al my laai goed in my maat. En vir al die spijs wat ons nou doen, ne? Soos, maar Jules is nou baie, in sy field of in content creation is baie, gaat van aanlang because by, vir sy comedy en sy program en sy wat hy doen, is nice. Maar nou, die kant wat ons nou gaan doen, is nou, ons gaan nou ons opinie gee nou goed praat, wat controversial is, op die kant. En net soos jy jou gereed maak vir iemand met een foto of wat, gaan iemand gaan stop en wil approach en wil gaan, hulle gaan jou nog even zeker so, maar daar wat jy gesê, daar maak jy sin nie, man. Verstaan sy, jy moet julle self prepare vir hy ook by nou in die dag. Because ons is nou in hy wat man nou, wat ons moet doen is, ons gaan praat op topics, wat allemaal gaan samenstemme en iemand gaan mal genoeg was om te stop in die pad en we wil verantwoorden oor. So, het gaan toe ons gaan op een of dag. En op een of dag, los my maat, kom ek sê vir jou, met die comedy kant van die content creation wat ek shoot, I don't enjoy that die aangaan. Because why is meestal fiction. Die crowd wat ek enjoy is die, en ek sê nie just because jy twee sê nie, die crowd wat ek meer enjoy is die as mense my kom sê van podcast en dinges, because why then I know it's authentic stuff. It's real stuff. Real stuff Okay. wat ek van praat, and then we can have a conversation. Because iemand vraag van my, wat is jou type van? My type van is die. Ernstige realities, verstaan jy? Breek theories op en dink solutions, dat is my, you know, type van. So ek enjoy it, you know, as mense sê, okay, ja, ons gaan nie die podcast, soos dit en die. Hy is meer bitter. Ek gaan seker nog, as het too much raak, gaan ek ook soveel sê, nee, jong lots man, hoekom ek moet ons weer uitgaan met die podcast, dat die mense, man, staan jy so? Ja, ons moet nog onze roadshow doen, man. Dis iets wat ek sien ons moet doen. En miskien het hulle wel vir my die baby daddies van jy, wil net vir hulle pak gee. Ja, Ek kan die wel over jou. It's about time. Ek gaan my eie ding beginne doen. Ek gaan net hier unannounced visits doen. Maar ek moet eers 'n Gorilla Squad kry. Nou weet toe. Na die absent baby daddies wat die responsibility wil vat for the action, see. Die arme absent baby daddies, jong. Dat is belangrijk topic, maar ook als Ja. dat topic komt. Alright guys, My kom pa ons nie begin vlieg. met, ik denk wat dit is, dan is het een Rest in Peace, een tribute te doen voor Jaden Adams. Dit is al zeer op je podcast al. Nee, ons het nog iets, nee. Als ik al geraakt, ja. Maar gisteren was hij begraven geweest. Ja.
was baie nice om te sien. Mm. Die support en hoeveel mense opgedaag het, verstaan. Groot name, die club owners en even politicians. Baie beroemde mense daar gewees, so was baie nice ding om te sien, verstaan. Want baie keer aan klaar mense, en ek gesien voorin aan sê hulle maar, so sekere ouens kry nie hy blootstelling by begrafnisdienste en hulle nie vir hulle recognize verstaan. Ons het soos die ding is funeral service wat die president gegeven is, nou een state funeral. Maar hij was niet amper zo'n state funeral geweest, because hij was op nationale TV, het was nice geweest om te zien, verstaan. En met dat ongelukkig, als we op nationale TV, zo mensen ook maar dop, hulle kyk vir goedjies, verstaan. En toe, hulle moes nou sien, dat die wat nou gejuig rond langs die kus, verstaan, en moes nou een ander type ding wat je niet normaal weer gaan zien bij je begrafenis, verstaan. Ik zie, was daar geweest, like, hij was twee different type opinies geweest rondom dat. Maar ik wil hier redig praat over die een van Jaden Alvin, because wij, ik denk dat man, voor mij altijd respect, altijd die dood. Ja. En ze willen goed, nog, ik like zie als iemand niet meer is, dan wil je negatieve goed opbrengen, dus we staan er zo bij. Maar je terug naar wat ik een topic wil maken, of wil praten, zo. Zeker goed bij een begrafenis, zoals in jullie ondervinding, was al een geval geweest waar je iets gezien hebt de eerste keer wat je zei, jong, ik ken niet dat, jong. Wat ik je vriend was bij jullie. Bij je begrafenis misschien iets wat je gedaan had, wat je gezegd ja, die is precies daarvoor, ik ken niet dat. Ik moet zeker nog zien iemand springen in de graf zelf. Ik heb nog ergens gezien ook, hè. Ja, ik ken niet dat, ik heb maar ik ken het niet. Ik heb nog dat gezien nog eens, ja. Maar er was nog nooit erg iets mee belots. Want alle begrafenissen is voor mij amper zo diezelfde. Verstaan je? En nou met die vraag van die dans om die jeugd. Ik ken het niet, but I understand it. Verstaan je? Because het hangt zich maar af de context in which people see life as and how they see death as. Want als die kind geboren raakt, is daarom zij denken van we are happy. Als die persoon doet, dan is het we are sad. En as sommige mensen wat sê, if this person lived a good life, when as hulle celebrate. So I understand that part of celebration. Verstaan jy? Ek het dit nog nooit baie gesien nie, maar ek sal kan dink maybe even in Pinksterkerke of charismatic churches is dit ook maybe iets wat plaasvind. As jy dink aan die ek sê nie almal nie, maar as jy dink aan hoe die kerke operate, it's a celebratory thing, verstaan jy? So ek het nie 'n probleem mee, maat. Maar ja. Ik wil zeggen, oké, ik wil het niet half controversial maken, but normally is nou iemand, zullen we zeggen, wat na een jaren geleden, wat je weet nou, het is een pastor of een groot bisschop verstaan en nou een jij wat familie is, unless ik je ook ken als hij persoon, hij het geliefd voor die kerk, maar zo, jij als hij persoon, jij, dan weet ik niet wat dat zo heet, maar nou snik hoe mensen is en als dat die voor die bank dat dit van moon in, dan is ook bij kerk waar als wordt nog een jaar en goed nou, so is het heel iets anders. Kijk, ja, nee, nou onder ik was al bij begrafenis en doet mensen jeugd, maar om die kus. So ek weet nie, is het die probleem om die kus homself of net die van die diens. Die van die diens. Daar het mense al gejuig in die diens homself. En ek hoor jou, ja, gewoonlik as die persoon nader aan God is, then it makes sense. Sommige mense, they don't care of sy naby aan God was of nie ding. Dat is die van die diens. Ons maak die ding, because het gaan oor die Here, so we praise him. En die we celebrate God, and yes, someone has left us, but that gaan nie was terughou to celebrate his maker nie. Verstaan, that's why they do it. I understand it. Ek is vir dit. Because op 'n of ander dag het gaan oor God. Verstaan jy, over die persoon wat daar lê, 'n tik op was, or whatever. Yes, God is gonna judge him, but we us are celebrating here a God. En dis kom ons jeug en dis kom ons die en so ek verstaan nie, maat. But the context is very important. Yes, also, you know? yes, true. En veral in die tyd, en nou ons almal het different cultural backgrounds en veral as dit kom by religion ook.
vir 'n volgende persoon kan dit dalk 'n groot insult wees. Wat die juig of die purpose van juig verstaan. En solank die familie verstaan en die familie weet waar het gaan, is het vir hulle fijn. So jy wat kan buite was kan maar sê offense vat dit. Namens familie as jy nou sien maar wat gaan aangaan nie. En ons kan ewens die vraag vra. Is it frowned upon vir die hele Sundowns support om te kom sing daar so? Verstaan jy? En dinge daai kan ook actually maar ek verstaan daai ook. Daai verstaan ook. Context voetbal. Yes. Verstaan jy? And the love of the game. Yes. Maar ek dink guys om eerlik te wees, né? Om regtig eerlik te wees. Ek dink dit gaan maar nie meer om maar nou kyk te McKenzie was. 100% my maat. As omdat nou hy baie punt was nou vir hom baie negatief enige wat hy doen, hulle gaan hom nou wel dinge so. Ek gaan nie rede oor because ek dink baie different cultural goed word gedoen by different begrafnisse. So dit kan nie vir ons vreemd as ons sien mense hier of dans because ek was al by 'n funeral gewees in Eastern Cape al. Was jy my snaar vreemd gewees because ek verstaan hy is hulle culture. Dit was vir my soos wow, wat nee, ek was my net wow, nice om te sien. Jy nou leer ek wat daar iets baie nice. So verstaan jy, maar ek dink ongelukkig omdat nou hy was. Maar nou hy was en ek gaan my skuld val, my maat. 10 seconds het deur my gegaan toe ek sien wat noem hulle dit, die versigtiging. Was dit versigtiging? Yes. Die gesig kyk. Besigtiging. Die besigtiging. Toe kyk jy ook daar gaan. The politician in me rose up for 10 seconds and it was like, kyk nou weer, val nou die ding as 'n vang. But then val ek in my eie conviction. And it's like, I choose my mat. Jy kan nie sue us just because as a politician wat daar gaan nie. This thing is real. He's feeling those emotions. Hy staan daar so hy kyk, ja, hy kan net dat hy nou minister is. En daar so die kus kyk en dinge. So ek kan nie wil sê, hey, kyk, hy wil nou weer die dinge vat. He had a relationship with those players. He's a minister van sport. Hy weet meer as ek. So of course gaan hy die dinge vat. Verstaan jy? So as jy net mense op buitekant, even I het 'n bietjie daaroor gevoel, maar toe moet ek myself sê, my ma se kant, die is regtig goed. Verstaan jy? En ons moet kan you know, onderskei. Because as 'n different minister was, dan maak sy wat ek doen en niemand sal rede gewaardeer het. En ek dink even Mama Joy wat Mama Joy aangeval because hy het foto's gepost en goed is. En ek dink ek weet nie, maar som het gepraat van even foto's wat by 'n begrafnis. Hoeveel lauwer? Wow. Dit foto's van. Unless jy die familie gevra is of vat foto's hierso van dinge, then yes. Or as jy maybe 'n foto vat daar agter is a remembrance of foto van maar jou. die ding van, jy vat die foto van die kus, because why, jy wil gaan post later om te wys, ek was daar. Dit gaan nie eens oor die person, het gaan oor, ek wil wys, ek was daar. Wat said. Daai is nie na nie, my maat, verstaan jy so. En even, is 'n begrafnis hierso. Nou kom die een ou van Darling, hy wil nou 'n foto vat met my member. Hoe so ongemaklik voel daai. En ek sê vir hom, dit is nie die regte plekkie. Ja, man, dit is nie die regte plekkie. As jy seker en dinge so jy voel nie gemaklik en so nie. So ek dink we are desensitized from really there. Because ek dink even Christian het gesê by dinge se begrafnis by Deo Jota se begrafnis. Hy het gegaan as because why het klink baie egotistiek van hom maar. By daar is mense gaan hom verlaat en hulle gaan nie maak oor wat is bestaan. En jy moet ook en as jy ding van ego en wêreldsokker is beter as Messi en alles. Ek stem saam. Maar that's what we should take to heart. To be mindful. That's mature and emotional intelligence, my master. And that's Zoe Zendaya, my ander chick. Wat saam met Spider-Man uitgaan. Sy was genooi na troue toe. Sy ding. Sy het laat gekom. Verstaan jy? Because dieselfde ding soos Ronaldo, want sy het geweet, okay, sy's a huge celebrity en as sy daar so kom, gaan sy die ding as 'n spoil. So sy wag vir die right moment, wanneer dit alles amper klaar is, and then she walks in en sit heel agter en bla. Quietly. You need to be conscious about these things. True. Respectfully, you know? True. So waar. En, is jy 'n vraag. Hoe voel julle as nou kom die dienste klaar, die begrafnis is klaar, nou kom by die kos. Wie moet kos kry en wie moet nie kos kry nie? Net vir die mense wat ver af kom kry kos, om maar daar gekyk te word vir almal wat daar was.
As ons moet sê, by die afkondigings, guys. Dank Die je allemaal. drama. Of nou gaan we naar de zaal toe. Gaan nog iets worden. Jij wat in die plek blijven met die nou. Ga je borgje, moet je huis toe gaan. Bij huis gaat iets. Of net die wat aan veren was. Wat zei je daarover? My take, en ons het nou redelijk 'n discussion gehad, was die original idee dan nie vir die gaste wat van ver af kom nie. Julle wat plaaslik is alright van julle is hier by die huis. Dit gaan van mense wat gekom ry het van ver af. Wat moet uitgesort word dan? Ek gaan al nooit kossie because why ek is nog much vir begrafnis kossie. Ek ook. Maar ek stem saam met u. The original idea is mos maar so verstaan jy. In close family. Ja, daar word mos maar gekook. So dit wat gekook word is mos maar vir die familie wat mos nou close knit is. Maar die Want as extra jy- kook is vir Maar die as jy ook gaste. ewens kyk die mense wat hier bly dra die meeste pakkies. Nee, want hulle kom As vat nog kook, vir die en dan is as dan as- vra hulle nog daar's As nog amper soos 2 by die die mosk wat nog kos deel. Verstaan jy? Was jullie skipper op zaal? Bij je begrafenis? Is zo eerlijk. Skipper van die biryani. Nee. Mag ek coördinate is. Hij is meer wie hij is. Zo ken ik pas wie jou man. Jou coördineerder. Niet doener, jou coördineerder. Hoogals. Wat? Ek like sy begrafnis nie meer, maat. Ja, ik denk niet, maar... Jou weet je wat, ne? Bij je zei, ja, niemand nou niet van begrafenis, maar toch is dat goed, mensen. Bij elke begrafenis, hij is daar. As vir hulle programos. Voor die oude mensen gloeien nog aan. Daar je netjes, ja, zo je gaat ook aan. Ja. Maar, ik stem samen van die kosten deel, ne? Maar, niks maar ook voor alle van die wat daar blij, ne? Van, jij komt aan veren wat betekent, je kan niet iets ook op de eten because, maar ik ga er opstaan met klaarmaken voor die begrafenis. Zo, ik ga nooit als heel dag, want we al wat Pinkster. Was begin vroeg die en joh. als het maak was 4 uur klaar. Zo, ik ga nou voor heel de dag het ik hier eten. Zo, Heel dag gesit. ik verdien zeker maar op Een laptopie, soos hulle sê. Zo, ik voel ook soms als er genoeg is, dan As er af die genoeg is, mensen ja. As daar omstandigheden. genoeg is, ja. Mense dan omstandighede. dink ek is 'n probleem. Maar lyk my dat is altyd genoeg. Hoe werk die polisse, jong? As hulle so uitgelek, Ek dat is dink- altyd genoeg. Daar is polisse wat voorsiening maak vir Vir kos. bees en 5 skape. Interessant nog eens, ne? Nou waar is hier die 5 piestenskaap? Ik had er ook nooit van weten, ja. Jy Ons- kry options. Maar die familie vat seker mas, ek los maar die familie se mense goed. Dis die familie wat mos sê daar die kinders. En onthou, mense moet maar kyk vir na die begrafnis. Ja, ik lijk hij. Ik lijk naar hij dat te zien. Als oor, hij kan doen ook misschien met wanneer mensen trouw, zal het bijna nice wees. Ik denk het was die van Labola, bij die African, bij die culture. Sociale met begrafenis. Mensen het altijd goed brengen. Yeah. Hulle bring elke dag goed, hulle bring goed vir die mense wat as kyk hierse soppie die vandaan, hulle kosies die vandaan. Melk en koffie. So imagine hoe hy by ons hy kon doen as iemand trou, sê ek trek nou in by die huis. Nou bring jy wat daarmee gou die vir die huis. Sosiale met die babas. Julle bring met die babas, verstaan? Hulle moet As jy kan vir die babas glo ek 'n nuwe paartjie kan ek met ons kry. Ek praat nie van die cues by die wedding shower, ek praat van goed bring vir die huis. Is kaas om maak dinge maklik vir die mense verstaan. En Patrice moet sê het so mooi ding gesê daar by Jaden se begrafnis. Toe hy praat van okay, Sundowns gaan na die Nog begrafnis steeds. met die familie om te kyk hoe hulle familie kan help financially. En dis waar mense moet begin kies because why hy het dan genoem daar wat as jy die broodwinner is van die huis. Yes. Onthou 'n household change as die persoon gou. True. En hulle sê hy ding ook op 'n radio program oor finance en polisse ook. Verstaan jy? Wat as daai person gaan wat die broodwinner is? Hoe gaan jy hulle maak? Gaan jy nog steeds die liewe hê wat jy het because things can change just like that. En hy gaan die ding help as jy kom om te sê kyk True. as die pa van jy so we bring this as daar nog wat ons kan maybe help of dit dinge. True. Sien jy so ek Pakke dink as 'n goeie zeker. Wat is hy baie bring hy gifts to as hy baie goeie ding van 'n begrafenis hy gedeel dan niks sê. mm. So ek love hy. Wat maak hulle die Altyd eerste een plek dan spannetjie. daar? As Verstaan altyd jy? daar een spannetjie. Hy neefs of hy onkels. Yes, see. Is altyd hulle. Steeds daar. En hulle kyk in. Hulle trek almal die sjal aan. Yes. Hempie ingeslikkie, krasepas. Hulle sit die man op en af. Die dinsdag almal hulle is buite kan besig. Sit ankel nie Pink met in die gesig. ja. Hy seker maar 'n way van grief. Né? Yes.
Ons drank. Maar begrafenis of trouwen, want maak je zaken, je drank tijdens dat is een manier dan no-go. Ons is respectvol. Ja. En dan met die bezichtigen van mij zit de meten van... Ik geloof zeker maar van... Ik wil persoon douw, zoals die persoon was. Ja. Als ik met van hij van mij zit... Als ik de persoon aanzien is het loklo die moest uit mij uit, man. En ik rijk je uit en zo, ik zei, was dat... Voor mij is het ik Ons is de memories waar hij is. Yes. En ik hou van begrafenis uit bij jou. Die zegt gewoon, zeg maar... To the point is... Nie uitreik, onnodig Ja, uitreik. ik voel me komen zoals Thomas moet doen. Het was half niet die hele dag oorkomen. En dat was nog wel hele wikkel. Of van die persoon dood. Dat streer ons nog wel. Ja. Ga je naar allerlei diensten toe, jong? Als het familie is, Dan moet je naar al drie dan moet je gaan. maar zo gaan. Maar eerst naar bij een close person, als dan moet je maar zo gaan. Maar niet maar één, dan is het alleen maar. Naar al drie. Zal ik je gaan. En dunne. Eten. En zo praten we gaan naar goed toe. Praat zoals. Zie je jezelf, of als je hem een krijgt, niet alone. What's the point of getting married? En ik is eerlijk, als hier, but there's a question waar ik mezelf vraag aan elkaar. What's the point, lots, of getting married? Customary law en alles die goede en African traditions en alles daar geef vir my 'n heeltemal ander siening van marriage. Is it not a scam? En ek het dit gesê ook, you know, prior dat as jy sien los my ma's ek en hoe mense in die verhoudings ingaan, my bro. Nee. And then they get divorced. Nee. En dan kyk jy mense wat nie trou nie. En I'm not trying to be controversial here. En dan kyk jy mense wat nie trou nie. Heb hulle lang 20 jaar, dan hoor jy mense wat vir hulle uit jou en dinges. Ja, maar julle is al 20 jaar saam, kom trou julle nie. So, why I'm asking, is it not a scam? Are we not putting something there to say, if I cross this line, we are finished with the relationship? Verstaan jy? En dis hoekom marriage vir my is baie intens, my bro. Verstaan jy? Is amper soos dit sit vir jou in 'n tronk en ek moet beweeg. Ek sê nie, as jy nie getroud is hier, dan gaan jy nie dinge sien, maar dis 'n... Maar iemand verhouding vandaag is zo. En... Tronken. Ja, maar as jy op 'n high intense level van marriage, boom, there's no a real, ek mag cheat. If I tell you now, moet nie dink aan 'n olifant, wat gaan jy doen? Dis 'n olifant. Verstaan wat ek sê? So, in not marrying, that's die ding van, that's a ceiling that you must not cross, jy weet, I must not cross these things. And if I cross these things, het gaan nie so erger wees to speak about it. En ek praat nou van mature mense nou. To speak about it and not get over it, maar to try and fix things. En dis hoekom mense langer bly. But if I cheat on you now as my wife, boom, ons is getroud. Hoe kan jy dat aan my wil doen? Verstaan jy? En dis amper soos, there's no room for, let's talk about it. Hoekom moet ons praat om jy eie besluite te doen? Listen, you must eat. And that's why I don't do relationships. I don't believe in love and dinges, because why? If you want to love, the kerk sê vir jou, love unconditionally. Do you love unconditionally? And as a church person who is married, you should know more about loving unconditionally. 'n Pastoor het vir my gesê, as jou vrou eendag op jou cheat, Julian, gaan jy wel los of gaan jy dinge uitdryf werk? Dinge uitwerk, that's loving unconditionally. And I see people who are not married loving each other unconditionally. Meer as mense wat getroud is love each other. Because why? As jy getroud is, amper so we walking on eggshells. And when you're walking on eggshells, is het makliker om te byt aan dinge wat jy nie moet byt nie. As jy mag 'n kind skelm goed. So te bewy. Maar wat sal dit sê ding in die huwelik nie? Soos dinge wat jy gesê het nou, as 'n meta van het is nou waar hier. Nou weer
En dan als je getrouwd is, dan komt ze iemand verhouding is. Als ik zo, zelfs als lijkt dat een verhouding is, dan zeg je nog eerder getrouwd. Nou, maar Precies, and that's what I'm trying to say, Chase. That's meer real, my bro, as jy nie getrouwd is, lots. It's more real, because why nou, we take, alright, ons is hier getrouwd, en as jy as 'n ding van, ons is hier getrouwd, is 'n ding van, okay, hoe gaan ons nou maak? As jy getrouwd is 'n ding van, you broken this thing. So there's no going back. Verstaan jy? Nou gooi jy unconditional love uit, because why jy ding is gebreek. So jy sê, ons kan met praten oor dit. My ding is die, moenie vir iemand 'n glasvenster sit. Nee? En dan is daar blomme daar so en dinge in vars lig. En dan verwacht jy die persoon moet net so staan kyk jy altyd al die venster uit. Nee man. Then you can just stand here and look. But jy ding is, verstaan wat ek sê? So, vir jou dus, jy sal date in my samen. Ik zal samen blij. Ik heb voor de vraag gezegd, I would rather, instead of getting married, I would rather have a partnership contract. Met dog. Shall I say prenup? Ik weet niet hoe noem je dat prenup. Maar niet trouw niet. Maar het is zo, ik voel, ik lijk zo, jij lijkt voor mij. Maar je bent nu weer naar verhouding, zeg maar Ooster en nou. En nou, wie moet nou ik gaan lezen? That's why we have a contract. Sorry, hier. Ik en jij, kan een lawyer krijgen wat het ook zijn. But we're not going to involve government. As so kon ba ika Ons kan 'n kontrak opmaak met maat. Daar's extra laws, nee. Maar die laws het daarin nou goed gechange van people wat saam bly. As wat trouwt ja. As ja, because dat is getrouwd. maar need to understand it. Waar partners of partnership hulle bly like 24, 25 years. Jy moet nog steeds papierwerk het, want as jy sterf, wat nou? Dan kom vat jou familie jou lichaam hier sit ek. Maar jy onthou, genoeg, maar jy kan jou lifepartner opset op 'n medies. Ja. Jy kan het doen. So jy het is nodig dat jy getrouwd is, want Then why het word aanvaard in landen. Ja, dis as 'n lifepartner voor lifepartner moet aanvaard. So then I was getrouwde mense die getrouwd ja. So then why need to get married to love one another and stay together? Om voor wie wat te wees? As dit meer vir contract-wise dat ons kan fit, as dinge skief loop, whatsoever, dat die ek kan jou nie, ek kan myne of whatsoever, die belang gaan soon toe, because why, in die verhouding weer is, as dinge skief loop, is ek go, maar waar toe gaan ek nou, waar toe gaan zijn, en nou sy nou plek, en waar sy hulle nie hier moet betaal, nou die persoon go, verstaan? En ek sien die mense, my broers, en ek is elke dag so dankbaar vir die Here. Dat ek hier getrouwd is in my bro. Al weet ek as maybe of this hoe die kerk vir ons leer dat hy is die Here se wil vir ons that was one day must throw because why. Maar dan moet jy die regte partner. Nobody heeft 'n partner. Nobody heeft 'n partner. Lots ek is elke dag bly dat ek hier getrouwd is because I see married men moan. As dit die moeilik het is. The modern ones. Of die ouers. Ek het die ouers nog gehoor. I love with the modern ones. So ek is in conversation met modern ones. Die ouers as hulle moan, as dit die regtig moan met ook. Ja, die vrou was al weer dinge is. As die tipe. Maar die modern moans as ek tipe hulle is die tipe. But today, en hoe die manne moan, en hoe die manne sukkel in hulle talk. Verstaan jy, en die type talk wat daar gebeur, dan vraag jy vir my, wat gaat in binne in my? Ek sê soms, maar ek hier uit. Verstaan jy? Ja, maar wat? Ek af my bang, my bro. Rera waar, bra. En vice versa. Maar you are, dan is a female, wat, hoe sien jy dat? Ja, hoe sien jy verhouding? As jy nou so geskok as wat vandag op hom is, hoe sien jy verhoudings? Because it doesn't gebeur in verhoudings in. Soos, ek kan letterlijk iemand wat name is, wat gevoel, hy gaat met sy partner, die next step wat, nou eens, lang is iemand, maar ek kan nie meer nie. Die vrou is heeltemal verander. Die verhouding is namelijk so huwelijk. Sê nee, maar ek kan nie meer nie. So gauw. Ja, maar dis communicatie en jylle moet boundaries. En die marriage dan die vrou mens dat sê, het gaat hulle kop toe. Precies, dis om ek sê, hulle moenie. Lees jy wat the marriage ceiling gee too much
onnodig goed wat dan nie moet visie meer, bra. verhouding. Dis 'n seed. Dis Verstaan maar jy? verhouding is. Hoekom het jy nou kop? Wat die mense dink julle? Ja. Dan voel jy die man maak nie dit en jy en die en dit. Misschien, niet op die camera niet, maar jij doet zelf, jij kan ook zelf, maar niet op die camera praten, maar dat is wat die allemaal die buiten kan, man. Als je dat oor zo goed opmaakt, of wat de mensen, allemaal die buiten kan, dat is zo. Wow. Ja, maar lijn. Ons moet praat hieroor want Ja, maar We're talking dit about so it, no? gekom. We're talking about it. social media, films, toxic veranderen, because Maar wij, daar kom die conditioning weer die in. condition is bij buiten buiten kan. Mense trou because ek was sien lots trou, dan as so I feel pressured. Hoekom? Nou moet ek ook dan as verstaan jy? As en my bro. En ek weet publicly I'm wrong in what I'm saying. But sometimes you just need to question things and jy moet maar net die dan as 'n sien. And maybe as it dan wat ek gesê het back in the day that we as human beings are not capable of love, bruh. But that's human beings is. Ek weet nie wat 'n time zone ons is hier, maar Is allemaal ja. Hoe sien jy dit? Perfectly. Leo. Ze kan niet. Beter gezegd, ze kan niet. Dat is mijn hele punt. Als zij onligging. Lots, verstaan jy? Een man draait zo graag een mooie pizza puntje buiten kan. Precies. Maar dat is je zo Precies. niet. Ik van bijvoorbeeld nou daar op alle podcasts, ne? Toch verhalen van elkaar. Wat zal je even kiezen? Waar met jouw partner weer, maar je weet. Daar is je kans dat zij over een pokkel vat of je over een pokkel vat. Nou noem maar weg op. Wat zal je zeggen? Waar gaan hij in een verre? Dat je weet, oké, naar mijn partner, zeg maar. Niemand zal waar plannen. Nergens. Exactly. Dis sad. Net zoals, jij kan ook zeggen, hey, poeier niet. Dis Bij worse. pick-up pay is het nog erger. Nog erger. Bij die pick-up pay is het nog erger. Waarom Bij die niet, poker heel vorm is het nog erger. Julle dis baie bad. And that's how it is. Lots. Dit is swart, ja. En nou ik dus praat met die bekkers, je kon nog met bekkers ook nog. Dat is nou, het is een oorlog, je kon nog met je bekkers ook nog. We hebben nog halfweg, we houden praten met je bekkers waarmee je komt. Goed, en nu nog een hele en over het leren, maar ik nog Kom als soek kickboxer. jy by 'n new person nou. Alles, hoe ziet het uit bij jij hier? Jij komt zo Dis voor hoekom als... jy mos 'n time frame moet gee, get to know chick. En- Kyk die kat goed uit. En alles is opgeleverd uit al. En alles is Maar opgeleverd. nou, dit is hoekom ek Ik denk dat je getrouwd is. Nou, hoe zie je maar wat Nou, gaat change it. ja. Verstaan jy? Dis hoekom ek Dis voel 'n moet mens jy moet doen, iewers verify, 'n website begin verify. Want sy voel sy is nou entitled woman om oor jou kop te loop en te sit. No. Net soos Hoe ek. je verifieren? Verify the person. Reference. Ja, is that like Dat an moet echt easy? Verify the person kom uit jou mond uit. En wat bij die eerste woord wat verkeerd was, weer verkeerd als een nou. Verify. Je weet allemaal wat zeggen, maar jij, als je victim, ik wil allemaal de zomer voor. Nou jy by jou mee gesê het gister. Evil proud verification. Wat is ek sê dit baie op. Woe. Ja, Die lewe moet fun is. Jou partner moet fun is. As dit nou begin. nou, wanneer stop je van? Hoe moet je van haar stoppen? Dis perceptions wat jy het. Like ek voel as jy nie begin 'n strategie gehad het om iemand te vang deur te lovebomb, deur Ja. blomme en dan okay nou sê die persoon okay right, kom ons kyk. En dan val hy goed so so you were pretending mos. Maar dat dat is is... Marriage is fake. Marriage is fake. Jy bring die fakeness uit jou uit because why nou moet jy Maar lewe nou- op 'n steen van I'm a married man. Dis hoe ek nou dan jy lig. Dis hoe jy was voor die Maar dit die sien, vrou dis mense. hoekom Verstaan jy? ek nou baie wyser is en ek wil trou eendag weer, maar dan sal Of ek course I soos also. ek sal op eloop, ek sal gaan na Phuket toe of na eiland toe en eloop, niemand hoef te weet waar eloop. Sterkte, ik hoop ik krijg het. Sterkte. Eigenlijk is het sterkte, weet je dan. Maar dan is weer wyser. Je weet het dan. Kijk, sal julle soek julle die traditional wedding of die hof sal julle die hof ding doen? Vierens. Each wedding this Vierens time. komt nou. Vierens is zoals wat jij wil leren. A private one, as one. Daar Wat wat doen voor. nee, wat ons wil hê. En wat's fout met nie dit nie? Bly saam. Jy is lief vir mekaar. Julle verstaan mekaar, leer mekaar. Hoekom is dit ding Ek kan- opsit om te sê, boom, Ja, you're now on ja. another level of love. Ja, er is een guy op die podcast, hè.
Als jullie met mensen gaan gaan zodra we verhouding met elkaar zien, verhouding gaat naar, dan heb ik een podcast gezien. I'm telling you guys. Hoor nie, Julia? We gaan allemaal gaan eerst. Ik ga niet trouwen nie. Ik zal liever met mijn partner lot met massakant en liefde met massakant. Ik wil niet denken dat ze wat zeggen, ons is nou on another level of love. Nou is die prijs nog hoor. Nou is ons zelf aan de prijs. Voor mij, ik wil niet weten wat hij is, mens. Vooral op die orde, maar ik is waar je is, ne? Ik kan niet op weg gaan een persoon krijgen met een schoon geweten, met een schoon hart, met een schoon denken. Hij komt nou dichtbij al. Hij zei in de kamer om verder stikken van de wereld, hij nou dichtbij gaan, hij kan klomp bekend, hij is goed daar op de weg. Zo, als jij nou omkrijgt, single, vraag als je al wat er gebeuren, hij open conversation en zegt, oké, wat gebeurt, waarom is het geleden? Van mij denk ik, als jij nou nog single is, hoe kom je nou nog single? Wat gaat aan? Hoe kom je iemand weer? Because I choose me. En zodra je iemand hebt, dan komt al heel goed nooit nou, die alle insecure wat je nodig een week hebt. Zo zwaar als jij, je komt naar die plaaien niet. Dat is wat dat doen, vat met zo'n doen, nou alle goed nog iets bij één persoon. Daar is een echte guy, maar nou kom je met al die goed wat je nou met gezegd, wat je nou van al die jaren aangehouden, nou alles op mij. Die man daar is al bekeken, maar wat ik als ik kwaad word. Maar voor je dat trouwen, dat je samen gaan met die rugby, of ik kon nog komen. You see now the entitlement van Maar vice versa. Ik kan nou niet meer bikes rijden. Precies vice versa. Misschien. Ah, we zijn niet bij de bike rijden. Zijn de mensen bike rijden? Maar alle reizen bike rijden, denk je. Jay is correct. Jay is 100% correct. En dat is het probleem wat ik zeg. Zo als je een veen voor je, net omdat man ook zo is. Dat is het probleem. Als je ook bouwt op een probleem, omdat je niet zo naar het podium gaat zeggen, ik kan niet zo naar het oosten, wat ga je zeggen? Then this the top because jy het my gekom kry ek skiet. Cap. No. En dan spoel ik me met de kan je dit nog komen. Ik ga Nou nou bietjie by die mall toe. leer in ons raak groot. As jy nie kan vir my in my hoedanigheid accept with everything. Guys. But in marriage, that's not you can't say no. Marriage is the ultimate and that's my point right, man. Wie says what jy kan? Because marriage is daar set so that we can have an entitlement persona. Unless we zo checken die big is die bonus. Zeg maar, ons maakt niet genoeg geld in die podcast alweer. Dan gaat het niet mind. Dan is het nee, is fijn. Maar een biefstaan was nou eens. Gaan we liever staan. Ze gaan heel zo naar Arabië. Dat spelen kan niet. Want dan gaat ooit een persoon als gedacht. Ik ga bloemen. Wie kijkt bloemen persoon? Oké. Daar is het leven maar klaar af als bloemen kijk nog een ding. Oh, is dat dit man. Nee, maar nou. Was ik. Maar oké. But get married, wie ever will married. That's a beautiful thing. Do the right thing. Als je rechter paar net wat die boer is, wat hier is. En baie belangrik wat mentally verstaan waar hy persoon is, emotionally, financially. Ons kan bij paarden mos. Ons kan maar zeggen naar de looks toe in lovebombing toe. Ons kan nie meer met luxie hulle. Hij brengt me landswerk toe. Come on, looks as Wie bring landswerk toe? Nee, ik bedoel, ik breng landswerk toe. Je koffie date gevallen, ik ben gewoon hier bloemen gevallen. Nou, dat is nou om aanwezig man. Substance, you know. Maar nou kom je in een dag en nou kom je echt de goedjes. Zo we dat vooral een hybride raas, maar om die karren goed petrol. Maar nee, kan niet. Dat kan ik niet. Wat zijn we zo weer? Maar ja, voor zo maar guys. Wat heb ik dat topic gehad van de oude mensen, hè? Ja, boh. Wat me zo meer gehad, zo toen ik gisteren we alle praat van die child grant, die kindergrant, dus helemaal als dat man, dus mensen niet, dat niet gestopt worden. Because why, als die child grant weer gevat raakt, dan gaan we mannen zwangerschap in. 100%. Baie mense voel dat die grant 'n instigator is vir pregnancies om 'n motivator om pregnant. Ernstig, dan moet je nog heel erg, als iemand dan zegt, kijk, kom maar kijken, wat gaat er niet toe, te worden krijgen, dat er uit te krijgen wie die staat. Gaan jy alleen as mense wat hoeveel kinders het, dan jy ry grant op. Dan moet je nog heel erg, als iemand... Check die poverty mindset, Lot. Dit is poverty mindset. Dit is juist soos vir die mense van nie, dat jy sê, amaka poverty mindset. Lots jy doen. Maar jy sê eintlik vir die mense, loop kry kinders. Verstaan jy, because why that's a dan as en mense as nou maar 350 members again. Sien jy, alles is maar ja, as vir my is sape geld, poverty mindset. Verstaan jy, want jy kan nie geld nie vir die kind gebruik nie. Jy's leemdag uit week, jy soek grants, weet dan as ek sal myself contradict en dan sê, in plaas van child grants,
Geef die Die mensen. vouchers. Is op jullie solo parenting dingen wat jij zoekt? Klasse. Die solo parenting support wat jullie zoeken, spandeer het liever op Geef die mensen vouchers. op die massa dan Food vouchers, clothing vouchers. Vouchers, no money. Ja? Ik meen maar, het is zelfs Kan condoms, die aangaan. public toilets in schools en dingen. So jy sê vir die kinders loop. Be active. Be active. Nou sit ons met steeds wat 8 million HIV positive people. Moenie die krant gee nie, al maak jy 100 kinders. Dat hulle voel hoe swaar is het om 100 kinders groot te maak. Hulle sien hoe vuil hulle om kinders groot te maak. Okay, Dan gaat jou dat mindset. is zo'n verhaal. Wat was de reden geweest? Toen kwam en zei ik, oké, kom eens die kraan. Weer close het my maat. Vlieg klaar als ik zo positente man, als ik bij je met sukkel, hulle kinders maar werken. Ons het dan met van hulle vita dan weerskepie. Die ons die werken. Hoe qualified je dat? Social state, nee. Social state. Hoe qualified voor dit met die paal werken, met die maan werken? Hoe Hoe qualified? qualify jy vir 'n krant as jy kan het? Dat is al. Doen jy aansoek? Nee man. Nee, maar jy moet So, hulle sê hulle vir jou kry 'n kind, dan kry jy R350. Zo al werken. Iemand jy moet in hy bracket is van nie werkie nie. Want jy kry ook die As full mense grant wat as daar werk. mense wat werk. Dus dan kry jy nie die As volle mense grant. wat werk. Bij je wel werken. As mense wat werk met goeie werke. Baie wel So dan is daai goed, dis daai korrup. Evens Want jy moet in 'n munisipaliteit werk. bracket, jy moet in 'n amount bracket As is by it SASSA. die amount bracket vir beide parents of financial status of As hy as parents die- getroud is, dan kyk hulle na die household na die income. household income. Okay. Maar hoe That's- qualified? Nou, hoe qualified je als je getrouwd is in je place? Hoe qualified je voor Nee, ik weet niet hoe hetzelfde? doen Daar nie. is- Maar die daar is mense job is system, mense wat gaan dit gaan al die system en die administration en dit is waar baie corruption inkom, maar daar is mense wat regtig letterlik Hallo, ben ik dat denk? aansoek doen. Als je bij Iemand wat UIF by die unemployment... munisipaliteit werk, sy income is wat. Want ek weet die threshold, daar's 'n threshold wat jy moet invul. dat steek Hulle is steek. It's presidential. Nee, hij is... Presidential, joh. Hij is domwerk. Domwerk, guys. Maar anyway, maar daar's 'n threshold. Ek Als weet je dus ziet, hoe die mannen die aan het werken, hij zeggen, weet je, nee, wat? Ook die, overtime. nee. Ja, weet je, nee, wat? Maar zo, jullie zeggen, helemaal dat kun je dat aan nemen. Nee, dat is Hoe niet kan jy sy krant kry as jy nie kan nie? Daar's 'n threshold. Oh, nee, ooit hij is eerst wel eens, dat je moet ook kunnen. Daar's 'n threshold, man. Ons moet seker maak van hy 'n maand. Ek gaan hoor by die SASSA mense. Nou, zie je nou, je goed paraat in elkaar, because we leven een tijd van, waar dit land, dan is het minimum wage. Ja? So, als je die minimum wage krijgt, als je werkt, betekent dat automatisch, je kwalificeert nog steeds voor graan. Of als je mannen die minimum wage krijgt, betekent dat je werkt in de werk. So, die goed praten met elkaar. Dus ik graag weten, wat qualificeert voor een persoon als je, oké, maar ik Ek sal kan nie weet wat met is SASSA. qualification alles in my maat. Maar ek sal kan sê ja, die kind het en ook also maak het sin dat jy mos nog onder die pay bracket is. Verstaan jy? Maar wat ek wil weet is het pay bracket van al 2 hours of as dit nog 2 hours is. Ja, maar het maak sin as hulle na hy goed te kyk, maar die Ja, maar jy moet die- Amal, als mijn kind zoals dat krijgt, betekent automatisch, hij moet bij de school coach kunnen krijgen. Want het trek zei goed moet praten met elkaar. Ja, Ik moet praten. Ik kan maar zoals dat krijgen en kan die coach kunnen staan. precies. Samen maken met z'n. Ja, wees oor nou. Precies. Je moet ook dus al interessant. Jy moet nie te vind. Maar ik hoop wel waar daar is mense bij. Okay, kom ons hoor gou. Jy moet die kind se primary caregiver wees. Die kind moet onder 18 wees. Both jy en die kind moet Suid-Afrikaners is. Suid-Afrikaanse burger. Okay. Geloof je op? En as jy apply dan is dit jou either die kind se birth certificate, proof of income. If applicable. Ja. Caregiver in. Okay. Zei AI. Trust je AI. Wat wil ek nou vra? Kom ons kyk vir wat sê hulle. Okay. If you are single, dan moet jy 5,800 or less
As jy getroud is, dan moet jy 11.600 ollies om te qualify. As mense wat boekandry is wat qualify. Ja, of saam is baie man. 11.600. Sam. Baie man. Oh ja, is baie, maar dat is mense wat meer as daai. Ja, ek dink dat was baie man. Because as jy saam is, Sam is baie man, ja. Maar as mense wat kry Sam lots, even sy by 16, ja, and they qualified some of the kids. I No. have proof seeing. Dan hoe is jy aansoek gedoen? Sasa? So ek dink die Sasa gaan kyk So van as jy Pieter het doen, van of is hulle Augustus af is het 580. It's beter. Nou gaan die mense kinders maklik goed gaan. Hoe kan jy wil sê, wat maak jy met die 580? Een pak kimbies is klaar, 300 Ek word 'n rand. kind. Jy betaal die schoolfondsie. Dit vind ek 'n kind. 580. 580. So as ek 4 kinders het, dan wil ek skool maak ek 2.5. It's beter. 580. Ja. En dan kan iets aan my is. Maar Sien dit is op die ijs. Maar sien jy die poverty mindset my hoe sê kan jy 'n kind goed maak op 580 bro. Wat koop Maar jy die met die staat doen 580? het. Die staat doen het guys. Dat is niet mee. Die staat. Wat doen jy met die 580? As jy nou, Die staat gee dit ja, en hulle weet hulle aan hierdie poverty mindset. as jy 5 kinders is het 2000. It's beter hè. Ek bring jou gaan aan. Jy gee sy leven tyd weer. Wat maak jy met die 2900? Wat ja. Weer eens guys. Die teken die begin met die podcast hè. Baie belangrijk hè. Wat is ons teken guys? Iedereen gaat het topje dat betalen. Hier klop ons is op. Nieuws is nou alles. Als ik nou bang ben, dan is het wat ik gezegd. Hè? Hy dink baie diep hier. Nee, dit is baie gesê is bly hy disclaimers happening. Klop ons op. Van my kant af wil ek net vir almal sê op ons TikTok page, ons is well on our way. Ja. 50k by dankie. Ja, je dan. Ja. Baie dankie. Ja, je dan. Je want YouTube is toch bij YouTube op zo nou was toen goed guys hè. Dank je voor de support en liefde man. Nou. Ja, en minder Vir elke like en share en elke comment positief of Maar negatief. nog meer. We see you. Nou support dank je. Of nie, maak maar klomkinders wat die podcast al kan kyk eendag. So dis ons make the children. Voor subscribe. Verantwoordelike mense hier buite. Pas weer guys hè. Ja. Episode 85. 85 kinders. Nog meer dan 85 kinders. Hoe is laat jy die Times kan? hoeveel? Die tekst dan wat jy van gepraat het, ek sien die mense